laasweek gepraat Hebreërs 12 wat praat van die feit dat ons in 'n wedloop is en weet ons moet hom voluit hardloop en ons het nodig om goeders af te gooi. En ons het alles daaroor gesels. En ek wil vandag 'n bietjie aangaan, net so 'n bietjie verder gaan met hierdie hele gedagte. Is gewoonlik so 'n ander ding wat oopmaak op my skerm wat ek eintlik verwag wat ek moet toemaak, maar lyk jy of hy kom nie so. O, daar is hy nou. OK, so kom ons kyk gou na Hebreërs 12. En ek gaan nou in die Afrikaanse Bybel gou vir julle lees. So ons het laasweek het ons gepraat, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons is, laat ons ook elke las af lê en die sonde, so daar's twee goed, die las en die sonde, wat ons so maklik omring en met volharding loop die wedloop wat voor ons lê. En dan sê hy vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van ons geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag gee op hom, vers 3, want julle moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Vers 4, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. En dan praat hy nou van die vermaning en hy praat van hoe 'n pa 'n kind vermaan en as jy nie vermaan word, jy is eintlik nie 'n kind nie, want hoekom sal 'n pa nie sy kind wil reghelp nie? En ons lees so 'n vers en ons dink aan pak kry, jy weet. En ek weet nie meer of kinders weet wat dit is deesdae nie. Ons wat ouer is, ons weet nog wat dit is om pak te kry, jy weet. Deesdae wil jy nie jou hand lig nie, want jy is bang die kind bel die polisie. So, jy weet, dit is iets wat nie regtig mee gebeur nie. Die wêreld het so in 'n rigting beweeg dat, jy weet, 'n ou mag nie meer 'n kind slaan nie, want whatever die wêreld sê. So kinders weet nie meer wat dit is nie, maar ek is seker ons weet. Jaco, ek kan sien jy het bitter baie pak gekry. Ons weet wat dit is om pak te kry. En ons dink baie keer as ons hierdie storie lees, dat dit is waarvan hy praat, jy weet. So ons hou nie van sulke vers nie, want sê nee, jy weet die pa mag ons nou nie die kind pak gee nie. Maar hy sê, as ek jou nie tugtig nie, is jy nie my seun nie. Jy is nie my kind nie. Want dan het ek geen belang eintlik in jou nie. Hy sê, die vaders na die vlees het ons pak gegee en hy sê, en ons het dit geëer. Ons was, jy weet, onthou julle nog as jy op skool pak gekry het, dan moet jy na die tyd dankie meneer. Jy eer hom. Hy het nou net jou geslaan dat jy sy ma en almal verwens wat ooit in sy lewe gekom het. Maar as jy klaar is, dankie meneer. Want jy eer, dit is, nou sê ons het dit gedoen met vreemde mense, maar hoekom het ons 'n issue wanneer dit God is? Is bitter vreemd, jy weet. Meneer, ek probeer jy like hom tot vandag toe nie. Van ons het 'n knou oor 'n meneer en 'n juffrou. Jy het jou pak gegee en gesê, jy is hondsleg. Daar gaan niks goed uit jou uitkom nie. Jy moet eintlik spesiale skool toe gaan. Dankie meneer. Hy het jou geknak vir die res van jou lewe. Jy sal deur 17 sielkundig is. Dankie meneer, het was alraai, dankie. Nou kom God, maar nou het ons 'n issue. Heere, maar jy is daarom maar vreselik onregverdig en maar in die kuis, ons gaan nie vandag na die deel kykie, so jy kan relax. Dan gaan hy verder op die ou en dan sê, daarom rig die slap hande en die verlamde knieën op en maak reguit paaie vir die voete, so dat die wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak kan word. So, ek wil so 'n bietjie na dit kyk. En die versie waarmee ons geëindig het laasweek, versie by vers 2 rond, toe sê ek, want hy sê die oog gevestig op Jesus, die leidsman die vooreinde van ons geloof. So, toe praat ons na wie ons kyk. En toe sê ons, baie keer kyk ons na onsself, want ons is ons ergste kritiek baie keer en jy voel jy doen net niks reg nie. Baie keer kyk ons net na mense wat beter doen, die beter atleet.
Die ou wat beter praat, wat langer bid, wat mooier woorde het as hy bid. Die ou wat meer vrymoedigheid het. En jy dink tog altyd net, jy is nie die regte ou vir hierdie reis nie. Die surprise is, dit is jou eie reis. Jesus design hierdie reis net vir jou. Ons hardloop dalk as 'n groep saam, ons beweeg saam deur hierdie Christen lewe, maar ek hardloop nie jou reis nie, jy hardloop die myne nie. Joune is gedesign net vir jou. Dis waaroor dit gaan. Maar hy sê hierso die leidsman. Die Engelse Bybel sê die author, die auteur, want Jesus is die een wat hierdie ding geskryf het. Hy het hierdie boek geskryf wat ons nou uit lees. Hy het uit hierdie pad gestap, hy het hierdie wedloop gedoen. Ons gaan koop 'n boek by die winkel wat sê kom ons sê nou maar Athletics for Dummies. Alright, ons maak 'n nuwe tema op. So ons wil almal begin atletiek hardloop, so ons gaan koop 'n boek en sê ons Athletics for Dummies. Want een of ander ou het dit gehardloop. Kom ons sê Usain Bolt, hy het die boek geskryf. Okay, ons weet Usain Bolt kan hardloop. So as hy skryf Athletics for Dummies, dan is dit sekerlik 'n goeie boek om te lees want dit kom van Usain Bolt af. Okay? So ons lees die boek. Hoe moet ons opwarm? Hoe moet ons strek? Hoe moet ons wegspring? Hoe moet ons alles doen? As Jesus Christus praat van 'n wedloop, dan sê hy ek is die outeur van dit. Hy sê ek gaan jou nie vra om 'n reis te hardloop wat ek nie self gehardloop het nie. Ons het net nodig om die boek te lees van Jesus Christus om te sien hoe om die wedloop te hardloop en ons het Usain Bolt se boekie moet ons maar wegsit. Want daai boekie gaan vir ons zero beteken in hierdie reis waarmee ons besig is. En Jesus gaan nie kom en sê hoorie, Jesus is 'n prize. Jy het nie geweet van dit, het ek dit eintlik uit my boek uitgelos. Jesus is 'n prize. Nee, want dis nie wie hy is nie. Hy's 'n Vader met 'n algehele volmaakte liefde vir ons en elke ding wat ons nodig het, het hierdie outeur van hierdie wedloop in hierdie boek geskryf. En ek wil vir jou sê, as ons die tyd maak met hierdie boek, wat deur hierdie author geskryf is, leidsman, dit praat nie net van lei nie, want dit is nie L-E-I nie, soos leiding nie, dit is L-E-I, lei, hy lei ons, is 'n leidsman. Hy is 'n posterbeen, dis wat hy sê, hy lei ons deur hierdie ding. Dan gaan hy verder om te sê, en hy is die volleinder. Die Engelse Bybel sê die finisher. Dis nie 'n ou wat 'n boek geskryf het en iewers het hy uit spoed uit gehardloop en toe dink hy, wel die mense gaan nooit weet nie. Ek het eintlik op kilometer 13 van hierdie 42 kilo marathon het ek opgehou, maar ek gaan skryf, ek gaan die boek klaarmaak met goed wat ek gehoor het van ander mense wat wel die reis gedoen het. Dis nie hierdie boek nie. Ons koning, wat die author is van hierdie ding, het hom gefinish. Hy het hom volëindig. En wanneer hy skryf tot op die einde, wil ek vir jou sê, dis omdat hy dit gemaak het tot op die einde. Hy weet presies wat elke man toe ons hier om hierdie kerk gery het met die bicycles, al hy rond is. Jy weet later waar die kraakie in die pad is. Net hier agter, want hy begin so effens 'n opdraantjie maak wat jy nogal eet, veral as jy onfiks was soos ek, en dan gooi jy 'n lef daar hier op na die hospitaal toe. Maar net so daar so, dan maak hy so 'n draaitjie en daar so 'n kraakie in die pad. En ek het geweet as ek daar kom, raak het bietjie meer gelyk. Ek moet net die kraakie help. Dis is genuine, ek beloof jou nou. Dis, jy weet later as jy hier onder volspoed om die draai gaan, hoe om te kyk vir die karre wat opkom, is lekker in die nag van die ligte skyn, maar in any case, maar die dag is nou 'n bietjie moeilik, maar jy weet waarom om te vat, want jy vat hom full speed, want jy wil net bietjie relax, want jy ken elke stukkie van die kilometer pad, want jy hom al 100 keer omgery. Jesus weet precies wat gebeur, hy gaan nie iets, hy het dit gemaak, hy weet waar die kraakies is, hy weet waar die obstakel is, hy weet waar die opdraantjie is, hy weet waar die plek is, waar jy kan val. Hy het dit gedoen om ons te wys dit kan gedoen word. Kom ons gepraat gou movies. Wie van julle het al die nuwe Top Gun movie gekyk? Kom, omtrent ek en Lisa.
seker al 16 keer, maar in elk geval, oké, daar is daarom nog een of twee. So, in die movie is daar hierdie route wat hulle moet vlieg, want hulle het hierdie taak wat hulle moet gaan doen, en hierdie pilots is die beste wat daar is, maar hulle glo nie dat dit gedoen kan word nie. En dan gaan die ou wat nou die hoofrol speel, dan gaan hy, en hy maak die tyd minder wat hulle het en al so aan, en hy gaan vlieg hierdie route, en hy skiet die goeders, dit is alles op computer, dit is nou fake die oefening wat hulle doen, maar dan doen hy dit in die tyd, en hy kry dit reg, en dan glo die res van die maaikies, dat het moontlik is om dit te doen. So die taak waarvoor hulle geroep word, is moontlik. Iemand het dit gedoen. Dit is precies dieselfde met Jesus Christus. Ouens, as hy ons vra om vir hom te leef, en vir hom te werk, en vir hom te bedien, is dit omdat hy dit gedoen het. En ons het nodig om te kyk na dit, en te sê, maar ek sien het raak. En Here, u gaan my nie vra om hierdie ding te doen as dit nie moontlik is nie. En baie keer dink ons dit is nie. Ons quoteer die versie en wat 'n waarheid is wat sê by God is alle dinge moontlik. Maar net so staan daar geskryf in sy krag is daar vir jou ook alle ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Deur die ou teer en die volleinder, die finisher van dit wat hy vra ons moet doen. Hy sê dat 'n paar goed het teen hom gekom. Teespraak, skande en die kruis. Die teespraak van mense. Mense wat net heeltyd sê, jy kan nie, dis nie jy nie, dis nie reg nie, jy is nie goed genoeg nie. Jy is 'n heresie, jy is nie die seun van God nie. Daar was heeltyd 'n teespraak teen hom. As hy iemand gesond maak, dan sê hulle, dit was fake. Hy ou lieg van geboorte af. Maar hy loop op sy hande sy hele lewe rond, want sy breentjies is lam. Maar nee, dit is 'n lieg. Ok? As Jesus, ek weet nie, water en wijn vander sê, nee, dit is ook skelmstreek, dit al achter die gordijn, hier die ou enkelke hele SAB, dit is waar SAB begin, het was achter die gordijn, verstaan jy, die ou enkelke stok gehad van goeders. Elke ding wat Jesus doen, is net 'n teespraak. Hoe sal het voel om die lewe te gaan en elke ding wat jy doen is net verkeerd? Stap by die huis en vrou begin kos maak nou, arme Sandraakie. Sandra, jy moet nou sterk wees hier, want hy persie, ek weet nou. Nee Sandra, dis daai hoe die eie braai. Ek het al Jamie Oliver op TV gesien, hy braai dit anders. Dan gooi jy die spices by. Jo, is dit nie 'n bietjie min of dalk 'n bietjie baie nie? Dan gooi jy hoender in, dan sê maar, gaan daar nie eintlik, daai spice is dit nie eintlik meer vir vleis nie. En so mou die ding sy hele lewe tot die etiketjie klaar is, en dan is dit ook nie goed genoeg nie, want is dit 'n teespraak. Later gaan jy vir hom sê, druk het en gaan eet iewers waar dit vir jou lekker is. Want is net teespraak, dit is net die, wat gaan ons doen as dit ons hele lewe is? Die negativiteit wat om elke hoek en draai in Jesus se lewe was. Hy kon net in die oë van die mense niks reg doen nie. Maar hy het volhard. Hy het volhard. Tot die kruis toe het hy volhard. Net die wete van wie hom gestuur het. En wat die Here vir hom, God die Vader vir hom gesê het om te sê en te doen, is die ding wat hom deurgedra het. Geen mens kan die ding net doen, net omdat daar heeltyd negativiteit is nie. Ons lewe is nie eers so negatief nie. En julle weet, wat maak negativiteit aan ons? Dit is moeilik om van negativiteit ontslae te raak. Dit is moeilik om 'n positiewe dingetjie, 'n ligstraaltjie te sien, wanneer alles net op jou is. Jy moet verstaan, die hele hel was uit om teen Jesus te kom en om te vermoor. Dis waaroor hierdie storie gegaan het. Maar hy het gesê, ek gaan hierdie wedloop maak. Ek is besig om vir julle te skryf. Ek skryf die tips neer, die goed wat gedoen moet word. Die vreugde wat hom voorgehou is. Dan kyk jy na die storie van Jesus, dan dink jy vreugde. Waar
Ek gaan vir julle 'n stukkie lees wat 'n ou uit 'n kommentaar uitskryf, dit is in Engels gou-gou. Die vreugde wat hom voorgehou is. He had something in view under all his sufferings, which was pleasant to him. He rejoiced to see that by his sufferings he should make satisfaction to the injured justice of God and give security to his honor and government, that he should make peace between God and man, that he should seal the covenant of grace and be the mediator of it, that he should open a way of salvation to the chief of sinners, die grootste sondaar, and that he should effectively save all those whom the Father had given him, and himself be the firstborn among many brethren. This was the joy that was set before him. So in al hierdie goed wat hy deurgaan, was daar vreugde. Om te sê, my Vader, ek is besig om iets vir u te doen. Ek is besig om vir die wêreld te wys wie God die Vader is. Al was 'n tyd, onthou nou in die Ou Testament, dan wanneer Israel nou so in die woestyn was en so, en kom hulle by plekke, dan sê die mense, die ander volke, dan sê hulle, ons het gehoor van julle God. So weet jy wat, kom ons staan terug, julle kan maar deurtrek, manne. Ons het gehoor van julle God. En toe sal 'n tyd waar dit stil raak. Gaan lees bietjie van die konings en die goeters, hoe ouens gedoen het wat verkeerd was in die oë, en so ver gegaan het, dat God nie eers meer genoem was nie. Gaan lees bietjie Jesaja en Jeremia, en wat die Here sê oor hoe hy Juda en Israel gaan straf, omdat hulle totaal en geheel en al van hom vergeet het. Daar was nie meer 'n koning wat daai land gelei het, en wat gedoen het, wat reg was in die oë van die Here nie. God sê daarso, hy sê, ek gaan julle van die aarde afvee. Hy sê, julle gaan voel soos 'n vrou wat heeltyd in kraam is, as ek met julle klaas. Gaan lees dit, dit staan net so geskryf. Hy sê, julle gaan nie meer onthou word nie. Dis sy volk, dit is hoe afvallig hulle geraak het van God af. Nou kom Jesus en hy wil die fokus draai, hy wil hulle weer wys wie God is. En die feit dat hierdie God 'n passie en 'n hart het vir hulle as mens, en wat hy sê is om dit by mekaar te bring, en dit was sy joy, dit was die vreugde wat heeltyd voor hom was. So terwyl daar teespraak is, sien hy net, ek het hierdie job om te doen, en dit is die goal, en dis my vreugde. En wanneer hulle omslaan terwyl hy gaan vir die kruis, dan sê hy, ek het hierdie job om te doen, en dis my vreugde, ek is amper daar, wat hierdie mense en my Vader verenig gaan word, en ek gaan die middelaar wees. Die middelou, die ou wat dit by mekaar bring. En terwyl hulle hom aan die kruis vasslaan, het hy 'n vreugde. En terwyl hulle spies in sy sy druk, het hy 'n vreugde. Wat sê, hierdie reis maak ek klaar, want daar's 'n joy in my oor wat die resultaat gaan wees. Nou is die vraag, wat is jou joy? Wat is jou vreugde vandag? Het jy 'n vreugde? Of is jou Christen lewe so erg dat daar is nie 'n joy nie? Die blydskap van die Here is my beskutting. The joy of the Lord. Maar Here, ek het nie 'n joy nie. Wel, dan sê die Bybel, jy het nie 'n beskutting nie. Dis wat hy sê. Wat is jou joy? Wat maak dat jy hiernatoe kom? Wat is jou joy? Dis werk om hiernatoe te kom, man. Jy kon geslaap het, jy kon whatever gedoen het, ek weet nie eers nie, maar jy kon iets gedoen het. Dit vat iets. Maar wat is jou joy? Miskien is jy uit pligsbesef, miskien is jy omdat jy weet, ek weet nie, iemand gaan jou bel as jy nie kom nie. Of jy is hier omdat jy kom en sê, Here, maar ek het 'n joy voor my, ek wil vanoggend net u kom ervaar het. Wat is jou joy? Wat gaan jy vanaand hier kom soek? Wat is jou joy wat voor jou is? Elke dag in hierdie reis waarmee ons besig is, wat is die vreugde wat voor jou is om te sê, ek voel moeg,
maar ek gaan aan want daar's 'n joy wat voor my is dat die volgende gaan gebeur. Wat los ons praat nou oor die kinders. Die ding wat jy agter wat sien hulle? Wat sien ons kinders van om die Here te dien? Kan ons kinders sien daar's 'n joy in ons om die Here te dien en dit is hoekom hulle kies om deel van dit te wees. Om te sê die plek waar ek my pa en my ma happy gesien het is by die kerk. Is in die tuin teenwoordigheid van die Here, dit is saam met fellowship met ander mense. Dis waar hulle happy is. Is dit wat gebeur? Is dit hoe ons kinders groot raak met 'n joy wat ons het? Hy gaan en hy sê dat sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. So hier is die vraag, is jy moeg? En ek praat nie noodwendig van hardwerk moeg by die werk en so nie, maar moeg, uitgeput, is jy gedaan, is jy klaar, is jy op, is jy siek en sat, is jy whatever se woorde ons nog kan bysit. Is dit waar die kerk hom bevind, dat ons moeg is? Ons het hierdie wedloop wat voor ons moet kom, of waarmee ons besig is, maar ons is moeg. Ek is nie lus vir hierdie reis nie. Ek is nie lus vir hardloop nie, ek is nie lus vir effort nie. Ek is nie lus as ouens my sê, kom help my Bybels uitdeel nie. Man, gaan deel het jouself uit. Jy wil ons bicycle gery, niks my te wy nie. Nee, maar dis genuine. Is, jy weet, julle het dit mos beplan. Ek was nie deel van die beplanning, jy los my uit. OK? Dan reël ons weer die volgende ding. Sê hulle, ek het nie, ek sou right om hierna te kom. Moenie nou vir nog iets te doen vir my onthaal. Moenie los my uit. Ek wil net as ek kom, kom ek, as ek bly ek bedoel, is staf lak vir die res. Dis ons is in 'n wedloop. Ons siele is vermoeid en verslap. Die Here weet ons is in 'n stryd. Want in die skrif dan ontken hy nie die stryd nie. Hy sê net daar's hy sê jy het nog nie gebloei vir jou stryd nie. Maar hy weet jy stry. En wanneer ons 'n vers soos dit lees, dan moet ons besef die Here weet ons stry. En ek weet almal van ons het wel, ek reken so. Ek generalize nou, maar dat Christene van vandag het nog nooit gebloei vir ons stryd nie. Ek bedoel niemand het my nog kom klap omdat ek 'n Christen is nie. Niemand het my nog ooit in my lewe enige plek waar ek bedien het of iets gedoen het, het hulle my, ek weet nie, iets aangedoen omdat ek Christen is. Ek tuis toe preek nog nooit gebloei vir hierdie evangelie, nog nooit. Maar die Here ontken nie dat ek in 'n stryd is. Hy sê net, jy het nog nie gebloei nie, want hy weet, onthou, hy is die author, hy weet wat het is om te bloei vir die stryd. En daai bloed is die ding wat ons herdenk met 'n nagmaal en wat het vir ons gedoen het. Maar ons het nog nie gebloei nie, maar ons is moeg. Ons is gedaan. Maar jy het nog nie gebloei nie. En dit beteken ook nie jy moet bloei nie. Dis ook nie wat hy sê nie. Dis ook nie, ons leef nie meer in 'n tyd wat 'n ou regtig moet bloei vir hierdie stryd nie. Maar as jy dink daaraan, beteken dit dat ons kan eintlik harder stry vir die evangelie, vir ons wedloop, vir ons verhouding met die Here. Hoe erg stry ons werklik in hierdie wêreld vir die Here? Erg genoeg dat terwyl jy moeg voel dat jy sê nee, is maar alright, ek sal die Bybeltjie kom vat. Ek sal maar gaan na hierdie mense hier oor kan wat ek ken nie. Ek is nog skaam ook. Ek weet nie eens wat om vir die goeie te sê nie. Eintlik wil ek hom net maak soos wat ek in die op die TV sien. Onthou in Amerika as sien jy op die TV en die ou by die koerant aflewer dan gooi hom net so aan uit die deur toe. So mooi gerap. Eintlik wil ons net, jy weet, hy moet net gooi. Want nou die ou nog 'n vieslike hond ook hier oor kan die pad. Hy het hier regtig, ek weet nie wie dit ek sien noem nou net. Jy weet so nou is ek nog bang vir honde ook. So nou begin hy Bybelgedagte al hoe verder van my weggaan. Jy weet. Daar op college was het ons vir sakgeld met ons meterlesing gedoen het. So dan kry jy 3 boeke wat jy in 3 dae moet doen. Soos 400 huise altesaam. So een boek is so movies, 'n dik boek, hy 200 huise in en die ander is 100 en 100.
So dan steek jy van die boeke in 'n drein weg iewers, want jy gaan dit later kom kry. En dan gaan jy nou 100 huise, ek bedoel dink bietjie 100 huise ver is wyd, jy weet. Nou in die boek sal daar nou staan, as daar rooi kol is, dan beteken dit daar's 'n hond wat gevaarlik is. Dan sal iemand geskryf het, 'n ou wat die eerste ervaring met die hond gehad het, die author. Die hond is skelm. As jy jou rug draai, dan kom die wa. OK? So het ons geleer van ons honde en ons bier daai tyd. Maar ons het nie dit hier hond nie, maar nou skrik het ons af. Ten bloede toe gestry vir die Here. Here, want is dit nie tyd dat iemand anders ook hoor van die author en sy boek nie? Moet iemand nie hoor van die author en sy boek nie? En ons het van sy boeke hierso. Ons weet wie die author is. Ons weet hy die reis klaar gemaak. En dan dink ons God moet kom en hy moet iets kom doen. Maar is dit nie klaar gedoen nie? Aan die kruis die dag nie. Want ons sit en ek sê, maar ek is moeg, Here. En dan wil ons dit paas. Jy weet, die Here moet iets doen. En daar is skrifte in die Bybel wat sê, hy gee nuwe krag in die vermoeide en vleel soos die are. En al die goeders is waar. Geen issue daarmee nie. Maar as jy hierdie skrif lees, Hebreërs lees, dan sê hy die volgende, Hebreërs 12 vers 12. Daarom, so hy sê nie God doen dit nie, hy sê nie die pastoor doen dit nie, hy sê nie wieever Hebreërs geskryf het doen nie, hy praat met die ou wie sy hande lam is en slap is. Hy sê, daarom rig die slap hande en die verlamde knie weer op en maak reguit paaie vir jou voete. Sodat wat krepel is, nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. En ons het nodig om te besef dat hierdie stuk gaan oor 'n besluit wat ons moet maak. Ek en jy moet besluit. Ons moet 'n besluit kan maak om te sê, weet jy, my stryd is taai. En ek sê nie jou stryd is nie taai nie. En onthou nou vir 'n ander ou, en dit is hoekom dit nie noodwendig saak maak wat 'n ander ou eers dink of sê van jou saak nie. Want 'n ander ou kan kyk na jou posisie en sê, ag man, is niks, just get over it. Maar vir jou is dit 'n bitter moeilike ding. Dit is, en jy moet dit nie vat omdat 'n ander ou dit niks maak, is dit niks nie. Maar iewers moet ek en jy 'n besluit maak om te sê, Here, maar ek gaan opstaan van hier af. Ek gaan aangaan van hier af. Ek maak 'n besluit om te draai. Ek maak 'n besluit, Here, dat my hande weer kan sterk raak en my bene kan sterk raak sodat ek hierdie job kan doen, dat ek hierdie wedloop kan doen. En natuurlik kan ons bid en sê, Here, kom help my en kom gee my krag aan, maar iewers moet ons 'n besluit maak. Want baie keer bid ons vir die krag van God, maar jy het nog nie die besluit gemaak om op te staan nie. Jy wil net hê sy krag moet kom. So jy wil lê waar jy lê en hy moet jou net kom sterk maak om verder te lê en dit gaan nie gebeur nie. Jy wil weet waar jy is in jou mindset om te sê, ja, maar eintlik is ek defeated. Dan wil ons sê, Here, change my mind, maar ek het nie gekies om my mind te change. En want jy change your mind. As ons nou moet ry na 'n eetplek toe, dan gaan ons nie bid omdat jy ewe skielik, soos daai advertensie jare gelede, beef of chicken. Jy weet, jy het eintlik hier in die kerk toe sit jy en dink aan chicken en toe jy daar inkom te ry jy beef. Nou change your mind. Ek bedoel, is nie die Here wat jou mind change nie. Jy het enige gebed vir die ou gesê, die waiter gesê, take 5, val op die knie. Here, asseblief, openbaar tog in hierdie winkel vandag. Moet ek chicken of beef vat? Ek het ingekom met chicken, Here, maar ek dink ek wil gaan na beef toe. En wat moet die Here doen? Hy doen absoluut niks nie, man. So ons het die vermoë om ons mind self te change, dag na dag, een ding na die ander ding. Maar as dit kom by hierdie saak, dan wil ons sê, God moet iets doen. Maar hoekom change nie jou mind nie?
om te sê my hande voel slap vandag, maar ek kies om te sê Here, ek gaan opstaan en ek wil jou sê, as jy gekies het, dan sê Here, kom maak my sterk nou. Want ek kies om op te staan en hierdie ding te doen. Here, ek weet nie hoe dit is om met iemand te gaan praat oor U nie, maar ek kies, ek gaan in hierdie week kies ek om met iemand te praat oor Jesus. Vader, ek het U krag nodig, ek het U insig en wysheid nodig, ek het nodig Heilige Gees, dat U die woorde in my mond lê, en ek wil vir jou sê, God gaan jou ontmoet, omdat jy 'n keuse gemaak het om weer sterk te raak in Hom. Maar hy gaan niks doen as dit net 'n thought is nie. En dan word jy gekies om dit toe te pas nie. Hierdie wedloop. Ek wil vir jou sê, die wedloop stop nie omdat ons hande en knie slap geraak het nie. Hy gaan aan. Daar is nie keer aan hom nie. Dis baie keer soos ek vir ouens sê, as jy 'n begrafnisstoet ry, op die snelweg in P, nou is jou pad begrafplaas toe. Dis net jy wat stadig ry, man. Die res van die wêreld gaan aan. Môre oormôre kan daai ou wat verby jou jaag ook dalk in 'n stoet wees of in die kus. Maar op daai dag gaan die wêreld aan. Hierdie reis gaan aan of ons nou in 'n stoet is of nie. En dis wat ons moet besef in ons Christen wandel, dit gaan aan, maar ons raak 'n bietjie agter. Dis hoekom ons het nodig om te sê, wat het Jesus gedoen? Wat kan ek raak lees, wat die author gedoen het, toe hy gevoel het, soos ek, en glo my hy het. Toe hy by Lazarus se graf staan, toe hy lei, want hy het gevoel wat het is. Baie keer, as hy die disrespek van mense hanteer. Maar hy moes die regte ding doen. Maar hy het gevoel. Talle kere sê die Bybel, dat hy het vroeg opgestaan en alleen gegaan, om tyd met sy Vader te spandeer. Want dis sy krag. Wat moes hy anders doen? Onthou, vir Jesus was daar nie 'n author nie. Daar was nie 'n Bybel nie. Hy moes net gelink wees aan sy Vader. Om te sê nie my wil nie, maar U wil. Nie wat ek wil nie, nie wat ek wil sê nie, wat sê U? Ek doen niks wat hy nie sê ek moet doen nie, ek sê niks wat hy nie sê ek moet sê nie. Want Jesus moes die keuse maak om sy eie lam gevoel. My mens, om bloed te sweet as jy bid, ek weet nie, het dit ooit weer in die geskiedenis gebeur of het dit al gebeur met iemand nie. Die angs en die stres en die senuwees en die goed wat in jou lyf moet aangaan op daai oomblik. Omdat jy weet wat voor jou lê in jou wedloop. Maar jy sê, Here, nie my wil nie. Ek wil U wil doen. Ek het 'n boek gelees jare terug wat eintlik praat oor die geesteswêreld, maar is meer soos 'n storie, maar ek dink daar's baie waarheid daarin, hoe Michael, wat die aartsengel is, met sy swaard, hoe hy vir God die Vader op daai oomblik, soos wat die storie nou aanvul, nou sê hy vir God die Vader, hy sê vir hom, sê net vir my ja, dan is almal dood in een oomblik, en Jesus is los van dit af. Hy sê, gee my net die woord, niks gaan meer bestaan as ek klaar is met hulle nie. Nie die duivel, niks, niemand, nêrens. Sê net ja. En ons kry Jesus weg daar. Want onthou, die Bybel sê die engel het hom kom bedien, nê? Een paar plekke mos. Wat dink jy sal gebeur het? Maar Jesus sê, As ek wil hê die beker moet verbygaan, maar nie my wil nie. Here, my hande is slap. My bene is slap. Ek lê teen 'n klip en ek bloei soos ek bid. Maar ek kies. Hebreërs 12 vers 12. Rig die slap hande op en die verlamde knie.
sodat ek hierdie job kan doen waarvoor ek gestuur is. Want daar's 'n vreugde wat voor my is. En ek haal nie my oog van die vreugde af nie. Ek wil julle bemoedig en myself bemoedig vandag ook, want ek weet ons gaan deur dinge. Die lewe is nie maklik nie. En baie keer is die alledaagse goedjies wat ons moeg maak en ons dink dit het nie 'n effek op ons gees nie, maar dit het 'n direkte effek op jou gees. Ons moet dit besef. Onthou, die duivel is nie uit daarop om te kyk, kan hy jou net laat suffer nie. Dit beteken vir hom niks nie. Hy wil jou doodmaak. Hy wil jou doodmaak. Hy wil jou wegkry van God af. En alhoewel hy miskien natuurlike goedjies gebruik, is sy fokus 100% jou gees. Hy sê, ek wil jou dooddruk, soos hy 'n kersie uitdruk, sodat jy nooit in God se teenwoordigheid sal wees nie. So die link van een ding na die ander ding toe is baie, baie direk as dit kom by ons gees. En ons gaan deur dinge. Dit het 'n effek op ons. Maar ek wil vir jou vandag sê, ons moet die Here kies. Want ons niks anders nie. Usain Bolt se boekie gaan vir my niks beteken in hierdie lewe nie. Selfs kerkmense, wat sê ou wat altyd so happy is, Joel Osteen. Vreeslik happy ou daai. So Joel Osteen, sy boekie gaan vir jou niks beteken. Ek sê nie daar's nie waarde in wat mense skryf nie. Maar dit gaan nie jou siel red nie. Jesus Christus het die prys betaal om jou siel gered te kry. En hy wat die author is ook van 'n boek. Ek wil vir jou sê die beste raad is in sy boek. En baie mense wat skryf, skryf maar van daai bron af. So hoekom gaan ons heeltyd, hoekom gaan ons nie net na die bron toe nie? Ons leef in 'n tyd waar daar soveel vertalings van die Bybel is wat dit so maklik maak om die Bybel te lees. In 'n storie vorm soos die boodskap en the message en amplifier en jy kan kies wat se Bybel is vir die maklikste om te lees, dat jy net daai woord, niemand sê jy moet King James Version gaan lees nie. Niemand sê jy moet 33 vertaling gaan lees en jy verstaan nie wat daar geskryf. Gaan kry 'n Bybel wat jou help in hoe jy hom lees en dat die Gees van God deur daai woord met jou praat. En dat dit wat Logos woord is, geskrewe woord, dat dit 'n rema woord raak, 'n woord van krag en lewe binne jou lewe. Maar dis 'n keuse. Om te sê, Here, ek staan op. En hierdie hande gaan sterk raak vir U. En hierdie knieë gaan sterk raak vir U. Nou kan ek sê, kom doen dit in my, Here, want ek het besluit. En ek gaan nie my mind change oor hierdie wedloop en wat ek vir God wil doen nie. Want daar's 'n joy wat in my en jou ook moet wees. 'n Joy om vir medegelowiges te wys wat dit is vir jou kinders. 'n Joy om te besef ons gaan eendag saam God wees vir ewig. Die ou liedjie het gesê, "What a day that will be when my Jesus I shall see." When I look upon the face of the one who saved me by his grace. Wat 'n dag. Maar ek moet aanhou. Staan saam met my. Ek gaan voor ons hier of ons gaan eers bid. So staan saam met my. Ek wil hê as jy ver oggend voel jy's moeg. So jy kan jou oë sluit. Praat net gou 'n bietjie met die Here toe. Maak 'n besluit, man. Jy alleen in jou binneste. Sonder dat ek nou hoef te bid op die stadium. Praat net gou met die Here. Sê net, Here, ek kies dat my hande en my knieë moet sterk raak vir U. Vir hierdie saak. Ek weet die lewe klap ons 'n bietjie rond baie keer. Maar God is groter. Is groter as enige iets wat die lewe kan gooi en die duiwel ingesluit. So
Here, soos ons staan voor U vanoggend en ons kyk na hierdie woord van U, mag ons vir 'n oomblik ons oë afhaal van omstandighede en kyk na die author, die outeur. Hierdie boek wat ons het, Here, om te besef, daar's 'n storie geskryf om ons ook van punt A na B te vat, in oorwinning. Dankie Here dat die outeur gefinish het. Hy het dit gemaak, dis volëindig. En dankie dat ons bevoorreg is, Here, om in 'n persoonlike verhouding met die outeur te staan. En op grond daarvan, Here, mag elkeen van ons vandag besluit, 'n keuse maak, om te sê, ten spyte van hoe ek voel en wat ek voel wat teen my kom, kies ek om my slap hande op te rig en my knieë sterk te maak. En op grond van daai keuse, Here, roep ons U aan en sê, maar kom bekragtig my. Kom maak dit moontlik dat dit so kan wees, Here, die krag van God in ons lewe. Bonatuurlik, Vader, dat ons hoef niks te vuis, net uit 'n mens oogpunt nie, maar God in my, Christ in me, the hope of glory. Lei ons, Here, op grond van hierdie boek van U, om hierdie pad te stap, Here, en oorwinning te hê. En mag daar 'n excitement wees, 'n joy in ons om te weet, maar eendag gaan ek die Here sien. Eendag gaan dit wat Jesus vir my aan die kruis gedoen het, 'n realiteit raak en ek gaan vir ewig staan met God wees. Dit wat ons voor die tyd gesing en gebid het, holy, holy, dat ons kan sien hoe dit gebeur, hoe die ouderlinge hulle krone gooi voor U en sê, heilig is die Here. Wat 'n voorreg, Here. Ek bid vir elkeen wat hier is, Here, dat daar geen saak teen hulle sal wees wat hulle oorweldig nie, maar Here, gee vir ons uitkoms. Gee oorwinning, gee deurbrake, gee vrymaking. Ek bid vir genesing, ek bid vir voorsiening, Here. En Vader, dat die hand van die duiwel het as hy klauwe sal afhou van ons, Here, as wedergebore kinders van God. U sê in die woord, ek sluit jou in van agter en van voor en my hand rus op jou. En mag ons vanoggend net vrede in dit ervaar, Here, dat ons is omring, ons is soos in 'n kokon. Die Engelse Bybel sê enveloped by Jesus Christ, in 'n kovertjie van Christus gedruk, met die seël van die Heilige Gees op ons lewe, Here. U is vandag ons krag en ons sterkte, Here. En ons staan op, Here, sodat ons kan aangaan in die wedloop vir Christus Jesus en 'n verskil maak in hierdie wêreld. En dis hoekom U sê, wees heilig, want ek is heilig. Want U het ons geroep vir dit, elkeen van ons. Dankie dat ons U kan aanroep in 'n tyd soos hierdie, Here, en weet dat U hoor. Psalm sê, en U buig U self neer na ons toe, om te hoor wat ons sê. Wat 'n voorreg, Here. Alle eer kom U toe. Ons bid dit in Jesus' naam.